Liewe vriende, ek is Dani van Dijk en ek deel baie graag met u 'n gedagte rondom Moses as die middelaar. Nou Moses was die middelaar van die in die ou verbond. Nou die ou verbond was die onvolmaakte gewees. Die nuwe verbond was die volmaakte. So nou kom die Israeliete na hulle nou uit Egipte uitgelei is, nou kom hulle by Sinai. Die dag toe hulle by Sinai kom, toe daal die Here Jesus op die berg neer. En dit was vir hierdie volk so 'n skrikwekkende gesig gewees, dat ons lees in Eksodus 20 van vers 18 af. En toe die hele volk die donderslaan, die blitse en die geluid van die basuin en die rokende berg bemerk, het die volk dit gesien en gebewe en op 'n afstand bly staan. En hulle het vir Moses gesê, spreek u met ons, dat ons kan luister, maar laat God nie met ons spreek nie, anders sterwe ons. Sien u, hier kom hulle tot die ontdekking. Hulle het 'n middelaar nodig. Hulle kan nie, soos hulle is, op hulle eie, met hulle eie werke, na God toe gaan nie. Want daar's 'n Ou Testamentiese teks wat sê, niemand kan God sien en bly lewe nie. Daarom het Ou Testamentiese openbaringe van God altyd gepaard gegaan met geweldige groot vrees. So, wanneer daar so 'n openbaring was, het hulle gedink hulle gaan dood. Ek kan maar gaan kyk na Gideon. Toe Gideon die openbaring kry, toe hy klaar is, toe wag hy, dat hy gaan nou dood neerslaan, want hy het God gesien. So, dit was tot en met die aankondiging van Jesus se geboorte by Maria. Die Bybel sê, toe sy die engel sien, het sy gevrees, want jy kan nie God sien en bly lewe nie. En dis 'n verskriklike belangrike gedagte, om te verstaan, ek kan nie in my eie hoedanigheid en glad nie met my eie werke voor God kom nie. Ek het die behoefte aan 'n middelaar. En daar by Sinai maak hulle hierdie groot ontdekking. Hulle het 'n middelaar nodig en Moses op daardie stadium die onvolmaakte middelaar. Maar dan net so 'n paar hoofstukke verder, daar's dit die episode van die goue kalf. Moses is op die berg. Hulle weet nie wat van Moses geword het nie. Hulle sê vir Aaron, maak vir ons 'n goue kalf. Dit was een van die Egiptiese afgode gewees. En hulle sê, laat hierdie afgod ons terugvat na Egipte toe. En jy ken die hele verhaal, hoe dat God se toorn ontvlam. En nou, luister nou na Eksodus 32 vers 30. En die volgende dag het Moses aan die volk gesê, julle het 'n groot sonde begaan, maar nou sal ek na die Here opklim, miskien kan ek vir julle sonde versoening doen. Hier kry ons die groot gedagte, die versoening doen van die sonde van die volk. Dis die groot gedagte van die middelaar. Vers 31, en Moses het na die Here teruggegaan en gesê, ag, hierdie volk het 'n groot sonde begaan en vir hulle goue gode gemaak. Nou dan, as u tog maar hulle sonde wou vergewe, so nie, delg my dan maar uit u boek wat u geskryf het. Moses sê, Here, ek tree in vir hierdie volk. Moses sê, ek is bereid om my lewe te gee vir hierdie volk. Kan u presies sien waarheen dit gaan? Wat die vervulling is van hierdie middelaarskap. Die vervulling van hierdie middelaarskap, dit kry ons nou in Hebreërs. Nou goed, nou kom ons by die volmaakte, die nuwe verbond, die Nuwe Testament. Hebreërs 8 vers 6. Maar nou het Jesus 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Sien u, nou kom ons by die volmaakte middelaar, die Here Jesus. En presies dit wat Moses gedoen het vir die volk, dit doen hy, maar net die volmaakte offer. So hy kom staan in ons plek. En dis die gedagte wat ons deurentyd probeer oordra, hoe dat Jesus in my plek kom staan het. En kom ek op die plek waar ek verstaan, ek kan nie met my eie werke, ek kan nie met my onderhouding van wette of reëls of enige iets
voor God staan nie. Ek kan glad nie in my eie hoedanigheid voor God staan nie. Soos Jakob na Isak toe gegaan het om die seun te kry en vir Isak sê, ek is Esau, want hy het dit wettiglik gekoop by Esau. Hy het die eersgeboorte reg gekoop. Daar was 'n transaksie gewees. So was daar 'n transaksie op Golgotha en Jesus het my vrygekoop en daarom kan ek in die naam van Jesus voor die Vader staan. Glad nie op grond van wie ek is, my vermoë nie. Hy's my middelaar, hy's my intercessor, hy's die een wat in my plek kom staan het. Hy het die vloek van my op hom geneem, sodat ek die seën kan kry. Nou lees ons in Hebreërs 12 vers 24. En by Jesus, die middelaar van die Nuwe Testament en die bloed van die besprenkeling, wat van beter dinge spreek as Abel. So met ander woorde, Jesus, die middelaar, die middelaar wat in ons plek kom staan het. So ons het vanaand die volmaakte middelaar wat tussen ons en God staan. Ons hoef nie te vrees nie. Daarom sê dieselfde Hebreërs, ons kan nou met vrymoedigheid na die troon van genade gaan en op die regte tyd gehelp word. Nou is daar 'n hele paar plekke, trouwens, net nog die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as die bloed van Abel. So die bloed van Abel, weer eens, geroep om vergelding, maar Jesus kom nou as die middelaar met sy eie bloed en daardie bloed spreek van versoening. Ons is nou versoen met die Vader. En dan kom ons nou by 1 Timoteus 2 vers 5, wat sê, daar's een God en een middelaar tussen God en die mens, en dit is die mens Christus Jesus. So daar is Jesus die volmaakte middelaar. En 1 Johannes 2, wat ook praat van die voorspraak. Ons het 'n voorspraak by die Vader. Daardie voorspraak is presies dieselfde as 'n advokaat. Die advokaat vat jou saak en hy gaan lê jou saak voor die hof. Hy staan in jou plek. Die advokaat beding vir jou die heel beste in die hofsaak. En so is Jesus vanaand, u middelaar. Ons het 'n middelaar gevind. Ons doen dit nie in ons eie hoedanigheid nie. Ons is totaal en al afhanklik van hierdie middelaar. Moses sê daar in Deuteronomium 5 vir hulle, hy sê, ek moes tussen julle en God gaan staan. God praat met Moses, Moses praat met hulle. Hulle kom na Moses toe, Moses gaan na God toe. En so is Jesus ons tussenganger, ons perfekte middelaar wat tussen ons en die Vader staan. En dit is 'n baie groot gedagte wat ons moet vat. Moses sê, haal eerder maar my naam uit die boek uit, maar spaar hulle. En dis wat Jesus, hy het sy lewe vir ons gegee. En dit is wie hy is. Dis sy karakter. Hy is net die perfekte en die volmaakte een. Die Here seën u baie ryklik en hy lê hierdie gedagte van 'n middelaar, die een wat ons het, lê hy baie sterk in ons harte vas en ons gee mekaar oor aan die kragtige werking van die Heilige Gees van God en sy seën rus baie ryklik op u.